Jou daaglikse CLF inspirasie. Soek skuilings by God. Wat God doen is volmaak. Wat die Here sê is suiwer. Elkeen wat by hom skuilings soek, beskerm hy. Ons lees dit in 2 Samuel 22 vers 31. Die Here was baie lief vir Dawid. Dawid het in sy tyd baie oorwinnings oor sy vyande behaal. Al was Dawid ook 'n sondaarsmens, het hy altyd op God vertrou en altyd weer teruggedraai na God toe. Nadat God weer vir hom 'n oorwinning gegee het, het Dawid in 2 Samuel 22 'n lied vir God gesing. Met die lied wou hy vir God dankie sê. In ons teksvers hoor ons die lied. Dawid sê dat as ons by God skuilings soek, hy ons sal beskerm. Soos 'n klein kuikentjie onder sy ma se vlerke gaan inkruip as daar gevaar is, kan ons ook by God gaan skuil wanneer ons in nood is. Ons lewens is baie keer in gevaar. As ons God se kinders is en ons vra die Here se hulp, sal hy help. Hy sal ons beskerm. God kan alles doen. Kom ons bid saam. Grote God, baie dankie dat U altyd daar is om my te beskerm as ek in gevaar verkeer. Amen.